Heilig, heilig, heilig is die Heere die Almachtige. Die hele aarde is vol van sy machtige teenwoordigheid. Genade en vrede vir julle van God onze Vader en die Heere Jesus Christus, hierdie krachtige werking van sy Heilige Gees. Amen. Broers, sisters, ons lees vandag in die woord van die Heere en ons lees saam uit Lukas 2. Voordat ons saam lees, kom ons bid. Heere Jesus, dankie dat u mens geword het en onder ons kom woon het. Dankie dat u die koning is van die koninkryk van God, ook die koning van ons harte. En dankie Heere, dat u vir ons ook in die woord leer hoe hierdie ryk lyk. Leer ons ook deur die woord en deur die gees om te wag vir die koms van u ryk. En leer ons asseblief ook wat dit beteken. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons lees saam uit die woord van die Here en ons lees uit Lukas 2. Nou, ons het nou vir 'n paar geleenthede het ons nou reeds gepraat oor die koninkryk van God. Vandag gaan ons so 'n bietjie fokus op die afwagting van die ryk van God. En daarvoor gaan ons dan nou ook lees uit Lukas 2. Ons lees daar by vers 1. In daardie tyd het keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Sirenius governeur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan, hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van David, omdat hy tot die huis en geslag van David behoort het. Maria, sy verloofde wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. En dan lees ons so 'n bietjie verder by vers 25. Daar het destyds 'n man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom en het uitgesien na die koms van die verlosser van Israel. Die Heilige Gees was op Simeon en hy het aan hom bekend gemaak dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesalfde van die Here gesien het nie. Deur die Gees gelei het hy opgegaan na die tempel toe. Toe die ouers die kindjie Jesus bring om vir hom die gebruikelike bepalings van die wet na te kom, het Simeon hom in sy arms geneem en God geprys en gesê, Here, laat u dienaar nou in vrede gaan volgens u woord, omdat my oë u verlossing gesien het, wat u gereed gemaak het voor die oë van al die volke, 'n lig tot verligting van die nasies en tot eer van u volk Israel. Sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is. Simeon het hulle geseën en vir Maria sy moeder gesê, Kyk, hierdie kindjie is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. So sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom. En wat jou betref, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Daar was ook 'n profetes Anna, 'n dogter van Faniel uit die stam Aser. Sy was al baie oud. As jong vrou was sy 7 jaar getroud en na haar man se dood het sy weduwee gebly. Sy was nou al 84 jaar oud. Sy het nie van die tempel af weggebly nie en het God dag en nag gedien deur te vas en te bid. Juis op daardie oomblik het sy nader gekom en God gedank en oor die kindjie gepraat met almal wat na die verlossing van Jerusalem uitgesien het. Ons lees tot sover in die woord van die Here. Nou, broers en susters, dit is so dat daar nie baie van ons is wat hou van wag nie. Mens kan eintlik maar net na die paaie kyk, as daar nou 'n verkeersopeenhoping is, dat
word het sommer gauw duidelik hoeveel van ons hou van wag. Nou is daar regtig baie van ons nie om nie eens te dink van die wagkamers daar by die dokter nie, en selfs die wag daar in rye by allerhande kantore. So broers en susters, ongelukkig is het so dat die feit dat ons nie graag wag op die paaie nie, beteken dat baie keer dat baie mense nie ooit hulle bestemmings bereik nie, omdat hulle daai oomblik net nie kon wag nie. Nou broers en susters, dit is natuurlik so dat ons leef in 'n kits kultuur, alles is kits, kits kos, kits plesier, alles is instant, jy kan dit sommer onmiddellik kry, jy hoef nie te wag nie, hoef nie te wonder nie, jy wil dit sommer nou hê, nê? En so even nie dat die liedjie baie gewild geword het wat sing, I want it all and I want it now, nê? Dis ons werk, in ons tyd. Nou is dit so, broers en susters, dat ons natuurlik die woord verwag, mens kan nou eintlik hoor in die Engels, gebruik mens die woord om patient te wees, nou dis dieselfde woord wat 'n patient is, nê, die ou wat in die, wat siek is en in die hospitaal hê, wat moet wag, mag vir gesond raak, en die interessantheid is dat die woord kom van die Latynse woord, wat beteken wag, maar het kan ook beteken om te ly, nê, om te ly en om te wag, die twee is baie naby aan mekaar. Nou, broers en susters, dit is natuurlik ook so, dat wag is, as mens op een manier daarna kyk, ook die teenoorgestelde van mag, nê? Mag beteken, jy kan gryp, en jy kan vat, en jy kan koop, en doen wat jy wil, maar, as jy wag, dan is jy gewoonlik een, wat nie baie mag het nie, wat magteloos is, nê? Nou, is dit so, dat wag is dan nou ook, soos mens sou kon sê, sag, sag soos die babiekie dan nou in die arms van Simeon, wat dan nou ook vir baie jare lang gewag het. Nou is die vraag wat ons onself kan afvra, broers en susters, hoe lang is gewag vir hierdie kindjie, hierdie koning, wat die verlosser van die wêreld sou wees? Nou, as mens bietjie gaan kyk na die woord, dan sien ons nou hoe lank daar dan nou ook gewag is vir hierdie verlosser, vir hierdie kindjie. En ons lees iets daarvan in Hebreërs 11 by vers 8. Deur die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as erfenis sou ontvang. En hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos in 'n vreemde land en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede erfgename van dieselfde belofte, want hy het die stad verwag, wat fondamente het, waarvan God die bouwmeester en oprichter is. Ja, broers en susters, Abraham het getrek in die verwagting van die ryk van God. Mens lees selfs ook van Jakob, wat selfs nog op sy sterfbed sê, ek wag dat u red, Here. En so is dit natuurlik dat ons lees ook van Moses en hoe hy eintlik nie kon wag nie, nê? En daarom het hy dan ook die rots geslaan. En dan met die slaan van die rots en sy ongeduld het dan ook beteken dat hy nie in die beloofde land kon ingaan nie. Nou broers en susters, as mens maar kyk na die koningsboeke in die Bybel, dan sien mens daar die konings wat mag gehad het, hulle het ook nog nie gehou van wag nie. Vir hulle was die lese eerder mag, nê, hulle wil kry en hulle wil doen. En so is dit, broers en susters, dat ons ook in die boek van Job, lees ons ook hoe swaar ons ook het om te wag. In Job 14 vers 14 staan daar, as 'n mens sterwe, sal hy weer lewe, dan sal ek al die dae van my swaar kry kon wag, tot daar vir my nuwe lewe kom. En dan in Job 30 by vers 26, ek het die goeie verwag, maar rampe het my getref. Ek het uitgesien na die lig, maar donker het my oorval. Ja, broers en susters, wag is nie vir ons maklik nie. En dan is dit so dat ons ook in die psalms hoor, dat die gelowige wag, en sy wag kom eintlik tot uitdrukking in sy klag, nê?
'n klag, nou waar is die Here? Hoekom help die Here dan nie? Ons lees daarvan in Psalm 69 vers 4. Ek het my moeg geroep om hulp, my keel is hees geroep, selfs my oë het ingegee, soos ek vir God gewag het. En dan is het so, broers, sisters, dat die volk ook in ballingskap, hulle wag en hulle roep en hulle verlang na die verlossing, wat God dan sal bring. Ons lees daarvan in Jesaja 59, Jesaja 59 vers 9 in die 1953 vertaling sê, daarom is daar geen sprake van reg en gerechtigheid vir ons nie. Ons wag op lig, maar dit bly donker. Ons wag op 'n straaltjie lig, maar ons pad bly pikdonker. Ons tas teen die mure soos blindes. Ons tas rond soos mense wat geen oë het nie. Ons struikel helder oor dag, soos in die skemer. Ons is soos dooies onder gesonde mense. Ja, broers, susters, die wag, en die wag oor eeuwe heen, het priesters, konings en profete gewag vir die verlosser, gewag vir die koning, wat vir hulle sou red uit hulle nood. En broers, susters, dan is het so, dat ons ook lees in Romeine, dat selfs die skepping sug in pyne van verwagting. So lees ons in Romeine 8, by vers 22, daar staan, ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in pyne van verwagting, en nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het, as die eerste gawe van God, ons sug ook, ons sien daarin uit dat God sal bekend maak, dat hy ons as sy kinders aangeneem het, hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ja, broers en susters, so wag nie net konings, priesters en profete oor duisende jare nie. Die skepping self wag in sugte van verwagting. En dan is het miskien so, broers en susters, dat ons saam met die gedig van Koos Du Plessis sou sê, in sy gedig begrip sê hy, dis soms of ek verstaan, hy sien ons vuurtjies vir sterre aan. Hy het vergeet sy vuur geblus en weggegaan, en dan skeer 'n wolk oop, een vonk skiet uit in die nag, en ek weet, hy wag. Ja, broers en susters, so is dit, dat oor duisende jare is gewag vir 'n verlosser, gewag vir die koning van die koninkryk, en dan is het nou so, dat ons vind in hierdie gedeelte wat ons gelees het, vir Simeon en vir Anna in die tempel, en dan op 'n doodgewone dag soos vandag, loop daar, eintlik sou mens kon sê, 'n buitenegtelike paartjie, met 'n buitenegtelike kind, onverwag die tempel in, en dan openbaar die Gees aan hierdie twee ou mense, hierdie twee senior burgers, dat dit is die verlosser van die wêreld. En is merkwaardig om te sien, dat die hele volk Israel, wat oor jare gewag en gebid het vir hierdie verlosser, eindelijk aan die slaap gevind is, net soos die disciples daar in Getsemane, net soos die slavinne met hulle olielampies, wat nie genoeg olie ingehaad het nie. En broers, susters, dan is het so, dat die geringe Simeon en Anna het wel die verlosser en die koning gesien. Hulle het het gesien in hierdie klein buitenegtelike kindjie. Nou is het interessant om te sien dat Simeon kom van die Hebreëse woord wat dan nou ook dui op die groot belydenis van die Joodse volk, die Shema, nee? Shema Yisrael. Shema is die woord wat sê, hoor Israel, die Here ons God is ons enigste Here. Dit is die belydenis dan nou van die Joodse volk. En hy wat dan nou Simeon is, ontvang dan hierdie babiekie in sy arms in die tempel. En dan, broers, susters, is Anna, wat nou ook vroeg weduwee geword het, en oor die 80 jaar oud is, haar naam, Hanna, kom dan nou ook van die woord wat beteken genade,
En sy is die familie Faniel, wat betekent voor Godse aangezicht. En dan ook die stam Aser, wat dan nou verband hou met die woord vir gelukkig. So sy vind voor die God sy aangezicht, vind sy dan ook genade en geluk, ook op haar oudag. Ook as sy al staan eindelijk, so mens kon sê, voor die rand van die dood. En broers, sisters, daarom is het so, dat ons in die woord van die Here, in die Koninkryk van God, vind ons hierdie afwachting oor eeuwe, en dan die vervulling van die Rijk, daar waar gewone mense oor het nie kan sien nie. Daar waar ouwe oor, mense kon sê, aan Simeon kan eindelijk nie eens meer sien nie, maar die geest maak hulle geestes oor oop, dat hulle die Koninkryk van God kan sien, in hierdie klein, weerloose babiekie. En broers, sisters, daarom is het so, dat die Vader, in hierdie kerstyd wat op hande is, dan nou ook vir ons, hierdie babiekie, hierdie geskenk, in ons arms gee. Soos wat hy die kindjie in die arms van die ou, moe, Simeon se arms geplaas het. En dat, al voel ons soms ons gee moed op, al voel ons ons wacht nie meer nie, al voel ons geïrriteerd soos Moses en wil begin slaan, mag ons ore oopmaak, mag ons hoor, dat hierdie geskenk wat God in ons arms plaas, die geskenk is van die koning van die heelal, die koning van die koninkryk van God. En as ons hierdie geskenk vasthou, dan sal hom hierdie geskenkie miskien so bietjie skud, dan sal ons hoor miskien Kersfeestklokke, of is het Paasfeestklokke. Broers en susters, mag ons nie in die slaap gevind word nie, maar mag ons, as hierdie geskenk van God, finaal opgemaak word, finaal openbaar word, en die koning, finaal, sy heerskappy, oor die hele wereld, kom plek inneem, as koning, mag ons nie in die slaap gevind word nie, mag waar wees aan ons, wat waar is, in die ander gedig van Koos Du Plessis, met die titel Naglied. In hierdie gedig sê hy, as iemand toch sou kom, iewers in die laaste waak, wanneer die dief slaap soos 'n kind, laat hom my, dubbeldom, kop knikkend van die vaak, maar wakker by my konka vind. Broers en susters, mag dit ook waar wees van ons. Kom ons bid saam. Here, ons koning, u weet dat ons soms so moe gewag, so moe gevra, so moe gekla, dat ons moed opgee, dat ons met die dood voor die deur nie uitkom sien nie. Dankie Here Jesus, dat u 'n weerlose, magtelose babietjie geword het in hierdie wêreld, en dat u daarmee hoop gebring het vir ons ou, moe en moedelose harte, wat nie meer hoop het nie, wat nie meer uitsig het nie. Dankie Here vir die troos van u woord. Dankie Here vir die geskenk van die kindjie Jesus. Dankie Here dat u daarom vir ons, al is ons oud, en al gee ons lywe in, en al is ons oë dof en kan nie meer sien nie, en dof geroep en gewag op u, en ons kele hees. Dankie Here dat ons deur die oë van die geloof en deur die gees kan sien die verlosser, die koning van die groot heelal, wat u vir ons in ons hande gee vandag deur u woord. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees is by julle elkeen. Amen.